Liewe gemeente, baie hartlik welkom by die derde geleentheid van ons Pinksterweek. En ons is besig met die tema, die Ons Vader, 'n gebed vir Pinkstermense. Deel ons die heerlike waarheid van hierdie gebed wat die wêreld ontspan, die Onse Vader. En ons tema vandag is, die Vader, sy wil. Kom ons word vir 'n paar oomblikke stil voor die Here. Here, ons weet, dat alhoewel ons nie fisies saam is nie, en die Pinksterweek anders is as gewoonlik, soos ons gewoond is, dat U nogtans deur U Gees teenwoordig is. En ons bid dan ook, Here, dat U ons samesyn sal seën, en die tema van ons oordenking sal seën. En dat ons weer opnuut sal ontdek, hoe wonderlik U wil is. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Leer my U wil, Heer, U doel met my, U pottebakker, met my die klei, vorm my en maak my, volgens U wil, op U vertrou ek, nederig stil. Wees stil en weet ek is die Heer, ek spreek en wind en golwe bedaar, ek sal op jou getrou bewaar. Leer my U wil, Heer, U plan met my, laat ek nie doelloos, nutteloos bly. Hou my erkentlik, Heer, in U nek, as ek dan swak is, maak U my sterk. Wees stil en weet ek is die Heer, ek ken jou pyn, jou donkerste nag, ek is by jou, ek gee jou krag. U gee U gawes, net soos U wil, almal is diensbaar, elk met verskil. Vol met U Gees my, breekbare kruid, dat U my oral nuttig gebruik. Wees stil en weet, ek is die Heer, bly waak en bid, vol hart en geloof, ek is by jou, soos ek beloof. Ons skriflesing, Matteus 6, die Onse Vader, ons lees daar vanaf die 9de vers. En so moet julle bid, ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. En ons teksvers, vers 10. Laat U koninkryk kom. Laat U wil op die aarde geskied, net soos in die hemel. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. En dan ook Lukas, hoofstuk 2, ons lees daar vanaf vers 8 tot vers 14. Daar was skaapwagters in daardie omgewing, wat in die oop veld gebly het in die nag, oor hulle skape wag gehou het. En met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik.
En toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van engele uit die hemel wat God prys en sê: Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Vers 14. Tot sover ons skriflesing. Ons bid, laat u wil geskied. En dit is eintlik 'n baie mooi gebed, is dit nie so nie? Dat God se wil sal geskied. Maar die harde werklikheid, liewe broeder en suster, en ek ken dit, is dat God se wil in hierdie wêreld nie oral en altyd geskied nie. Maar miskien, terwyl ons praat oor God se wil, kan mens dan die vraag vra, as jy so bid, dat God se wil sal geskied. Is dit dan nou binne God se wil, dat daar soveel verskeurde huwelike is? Baie maal as gevolg van huweliksontrou. Dat daar soveel gebroke huisgesinne is, en die kinders die lydende partye is. Dat mense mekaar soveel leed en seer kry aandoen. Ek en Daleen was 'n paar jaar gelede in Israel gewees. En deel van die toer was dat hulle ons vat na die Holocaust Museum. Dit is 'n museum wat 'n voorstelling gemaak het van die Jode wat in gaskamers gesterf het deur die toedoen van die Duitsers. En dit was vir ons eintlik 'n baie slegte ervaring. So 'n morbiede plek met 'n morbiede verhaal en ook 'n morbiede geskiedenis vir die Joodse volk. Dat duisende Jode in gaskamers gesterf het. En het mens die plek ook met 'n swaar hart verlaat. En het dit by my opgekom terwyl ons daar uitstap. Is dit binne God se wil dat mense op so 'n wrede manier uitgewis moet word? Is al die slegte dinge wat in die wêreld gebeur dan binne God se wil? En dan kan ek in die oë kyk en vir u sê, God wil dit nie hê nie. Dit is goed wat mense mekaar aandoen. Dit is nie binne God se wil nie. Ons as mense moet verder ook bewus wees as ons hierdie gebed bid. Dat as ons hierdie gebed bid, ons bewus word van ons sondige eie willigheid. Ons eie hardkoppigheid. En ons kan partymal so hardkoppig wees, so eie willig wees en ons eie kop volg. En van vroeg af sien mens hierdie neiging. Jy sien dit by kindertjies, hoe daai seentjie, as hy nie sy wil kry nie, op die vloer val en krom en skeef trek van woede. Hoe 'n tiener wat nie sy wil kry nie, die deur laat tril in sy kusyne as hy dit toeslaan en hom terugtrek in selfopgelegde ballingskap. En as ons baie maal vir ons klein kinders gaan kuier, die jongste enetjie, Nadia, ontdek ons ook maar die sterk willetjie by kleintjies. En in die kind se woordeskat daardie woordjie baie prominent, ek wil nie. En as oupa kan mens daarom gelukkig enige ding vir 'n klein kind sê. En as dit badtyd is en ma vir haar sê, jy moet nou gaan bad en jy moet gaan slaap. Dan sê sy, ek wil nie bad nie, ek wil nie gaan slaap nie. En dan speel ek so 'n bietjie op haar gevoel, dan sê ek vir haar, Nadia,
jy moet asseblief nie gaan bad nie, en jy moet asseblief nie gaan slaap nie. En dan kyk sy my so kwaai nie, ons sê, ek wil gaan bad, en ek wil gaan slaap, en gaan doen sy dit ook. Van kleins af daardie hardkoppigheid, en eie willigheid in ons ingeskape, om maar net ons eie ding te doen, en daai ding te sê, in ons eie woordeskat toe, ek wil nie. En as ons hierdie gebed bid, dan bid ons eintlik 'n baie gevaarlike ding. Dan bid ons vir die dood van ons eie willigheid. Bid ons eintlik, weet u, dat ons onsself gaan prys gee. Die Heidelbergse Katekismus sê dit vir my so wonderlik, en jy kan dit maar gaan lees weer, dit is 'n wonderlike belydenisskrif. Dit sê die volgende oor hierdie bede. Here, gee ons, dat ons en alle mense ons eie wil sal prys gee, om aan u wil, wat alleen goed is, sonder enige teepratery gehoorsaam te wees. Bid ons, dat ons aan die wil van God gehoorsaam sal wees, sonder enige teepratery. Dis eintlik 'n gevaarlike gebed. Want as ons hierdie gebed bid, dan kos dit ons eie lewe. Want hierdie gebed vra dat ons eie wil sal kruisig, dat ons onsself sal kruisig. Vra dit eintlik ons bekering, 'n radikale bekering. Dat ons saam met Paulus sê, ek leef nie meer nie, maar Jesus lewe in my. Maar dit is so moeilik om jou lewe regtig vir Jesus oor te gee, dat hy in jou lewe. Ons sal miskien 'n kwart vir die Here gee, die helfte, of as ons baie vroom is, 90%. Maar nie alles nie. Daar is nog 'n stuk eie willigheid in ons, daai stukkie wat ons vir onsself wil hê. Sê die Here, as ons hierdie gebed bid, moet ons eie wil prys gee. Moet ons aan die wil van God voldoen. Ons bid baie dikwels en sê dit saam met daai bekende lied. Here, U is die pottebakker, ons is die klei. En sing ons daai lied, vorm en maak ons nes ons wil, vorm en maak ons nes U wil. Maar eintlik bid ons nie, vorm en maak my nes U wil nie, sing ons dit nie so nie, bedoel ons eintlik, vorm my en maak my, en ek sal myself vorm en maak, net soos ek wil. Maar weet jy, as ons God se wil doen, is dit belangrik. Want ons lees ook, as Jesus vir ons sê in Matteus 7 vers 21, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Matteus 7 vers 21. Hy wat die wil doen van die Vader. Hy sal die koninkryk van ingaan. Maar wie kan dan daaraan voldoen? Wie kan nou 100% sy eie wil prys gee? En dan kan ek vir u met vrymoedigheid sê, maar dis menslik onmoontlik. Slegs een kon 100% aan die wil van God gehoorsaam wees, en dis Jesus Christus. Hy wat in Johannes 4 vers 34 sê, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het, en om sy werk te voltooi. Om hierdie gebed te kan uitvoer, om gehoorsaam te wees aan dit wat ek bid in hierdie gebed, om God se wil te laat geskied in my eie lewe, is alleen moontlik in Jesus Christus. En sê Paulus in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee.
bid ons dan ook, dat ons slegs in die krag en die sterkte van die Here ons eie wil kan kruisig. Dit is slegs moontlik deur Jesus Christus. Bid ons ook, dat ons eintlik so afhanklik is van die Here, om dit vir ons moontlik te maak, sodat ons so kan optree. Maar ons bid nie net, dat ons aan die wil van God gehoorsaam sal wees nie. Ons bid ook, dat ons die Here sal laat besluit, wat vir ons die beste is. Want God se wil is van so 'n aard, dat God net vir ons dit wil gee, wat vir ons die beste is. Daarom bid ons ook, Here, as dit U wil is, gee vir my die volgende. Want baie van die dinge waarvoor ons bid, is nie altyd vir ons eie beswil nie. Ons is baie maal kwaad vir die Here, omdat hy dit nie gee nie, maar hy gee dit, omdat dit nie vir ons eie beswil is nie. En ek as oupa vir my kleinkind, al wil ek vir my kleinkind alles gee, en al kan kleinkindertjies, oupas en oumas, se hande so maklik omdraai en harte omdraai. Een ding wat ek nie sal doen nie. Ek sal nie vir my kleinkinders 'n mes gee, as hulle vir 'n mes vra om daarmee te speel nie. Want daarmee kan hulle self baie seer maak. En so sal God ook nie vir ons iets gee, wat vir ons skade kan aandoen nie. Nou, wat is God se wil vir ons? Ek het gelees uit Lukas 2 vers 14. Daar die bekende woorde, die woorde van die engelekoor. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Wat is God se wil? God se wil is die eer van God in die hemel, die eer van God in die hemel en vrede op aarde. Vrede op aarde. In hierdie gebed sien ons 'n verbinding tussen die hemel en die aarde. Sien ons dat as ons aan God se wil gehoor gee en daar vrede kom op aarde en vrede tussen mense en ons in vrede met mekaar lewe, dat daar iets van die hemel na die aarde toe kom. Dat hemel en aarde verbind word. En as ons bid, laat U wil geskied, bid ons alreeds dat iets van die hemel hier op aarde sal geskied. Dit is God se wil vir ons. Hierdie gebed, laat U wil geskied, is 'n gebed vir Pinkstermense. Kom die Heilige Gees en kom woon hy in ons harte, en wil hy ons ook so help om gehoorsaam te wees aan God se wil. Want om beheer te word deur die Heilige Gees is om gehoorsaam te wees aan God se wil. Bid ons dat die nuwe lewe onstuitbaar ook in ons eie lewe sal deurbreek. Is hierdie gebed ook inderdaad 'n gebed van vir Pinkstermense. Laat U wil geskied. Amen. Ons gaan nou weer saam bid. Kom ons bid dan ook dat God se wil sal deurbreek en dat mense sal buig onder God se wil. Bid ons, sê ons vir die Here in ons gebed, Here, ek wil my eie wil kruisig, en hier is my eie lewe, neem dit, ek stel my eie wil ondergeskik aan U wil, kruisig U ook weer in die gebed, U eie wil. Bid ons, dat iets van die hemelse sal deurbreek op die aarde, vir vrede op aarde. Bid ons vir hierdie baie moeilike grendel tydperk. Kom ons bid vir mense wat swaar kry, wat moedeloos is, vir mense wat alreeds hulle werk verloor het, vir mense wat honger is.
Kom ons bid dat U vir ons die harte sal gee om uit te reik na mense in nood en om te gee vir mekaar. Bid ons nog steeds vir ons eie gemeente, dat ten spyte van baie moeilike en uitdagende tye, dat U vir ons die wysheid sal gee, dat die gemeente sy werk kan bly doen. Kom ons bid ook vir ons gesin, ons huwelik. Kom ons bid dan ook vir gesinne, wat in hierdie tyd ook saamleef in een dak, onder een dak. Druk nou die pauskloppie, en dan kan U so vir 'n paar oomblikke stil word in stil gebed, of U kan hardop saam bid. Het nou saam gebid, en dit is werklik waar die gebed van my hart, dat ons hiervandaan sal weggaan, en doelbewus God se wil sal gaan uitlewe. Ontvang nou die seën van die Here, en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met U elkeen. Amen. Ons Vader wat woon